Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. 'n Lig vir my pad. U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. Psalm hoofstuk 119 vers 105. Ons het almal 'n gids deur die bang, eng plekke in die lewe nodig, net soos die seeman 'n loods oor die sandbank of op die rotsagtige rivier nodig het. En waar kan hierdie gids gevind word? Ons wys jou na die Bybel. God het ons sy woord gegee as 'n lamp vir ons voete en 'n lig vir ons pad. Die leringe daarvan het 'n lewensbelangrike invloed op ons voorspoed in alle aspekte van die lewe. Die Bybel is die groot standaard van reg en verkeerd, wat sonde en heiligheid duidelik definieer. Die lewende beginsels daarvan, wat soos goue drade deur ons lewens loop, is ons enigste beskerming in beproewing en versoeking. Die Bybel is 'n kaart wat vir ons die wegwysers van waarheid wys. Diegene wat vertroud is met hierdie kaart, sal in staat gestel word om met sekerheid die pad van plig te betree, waarheen hulle ook al geroep mag word om te gaan. Wanneer geloof in God se woord verlore gaan, het die siel geen leiding, geen beskerming nie. Die jeug word ingetrek in paaie wat weg van God en van die ewige lewe lei. Aan hierdie oorsaak kan in 'n groot mate die wydverspreide ongeregtigheid in ons wêreld vandag toegeskryf word. Wanneer die woord van God tersyde gestel word, word die krag daarvan om die bose hartstogte van die natuurlike hart te beteel verwerp. Wanneer God se woord ons raadsman gemaak word, wanneer ons die skrif verlig soek, kom hemelse engele nader om die verstand te beïndruk en die begrip te verlig, sodat daar waarlik gesê kan word, die opening van u woorde gee lig. Psalm hoofstuk 119 vers 130. Die woord van God is lig en waarheid. Dit is in staat om elke tree van die pad na die stad van God te lei.